Nou, ons gaan praat vanmorgen oor dankbaarheid. Nou, voordat ons gaan lees uit die Bijbel uit, wil ek graag vir jou story vertel. Twee vrienden ontmoet. En die een lyk baie te neergedruk. Jy weet, baie down. En die ander ou vraag vir hom, maar hoekom lyk jy so sleg? Wat is fout? Hy sê, ach jong, so 3 weke terug, het my tannie gesterf, en 10 miljoen rand van my nagelaat. Sê vriend, sê vir my, tjong, dan moet jy mos eintlik gelukkig wees. Hy sê nie, man, jy verstaan nie. So 2 weke terug was my neefie, het hy ook gesterf en 850.000 rand nagelaat. Nou sê vriend, jou vir die mekaar vir wat, en hy sê, maar nou moet jy mos nou juist gelukkig voel. Hy sê nie, hy verstaan nog nie. Verlede week het my oom gesterf en 400.000 nagelaat. Nou sê vriend, nou jy eers die mekaar, en hy sê, Wacht, nou verstaan ek nie. Wat is jou story? Hy sê, nie, gelukkig verstaan jy nie. Want jy sien, ek is ongelukkig en te neergedruk, omdat ek nog hierdie week niks gekry het nie. Wat wil ek jou sê met hierdie story? Hierdie story vertel 'n aspek van baie in ons lewens. Hoe ons nou kyk, of ons 'n dankbare hart het, om al die geld te kan hê, soos die persoon geërf het, of is ons nou maar 'n smart fraud, het jy al gehoor van 'n smart fraud? En vanmorgen wil ek vir jou bring, waar jy moet besluit, by wat het toe jy jou geself sit. Gaan jy wees, 'n dankbare persoon, of is jy 'n dankbare persoon, of is jy iemand wat memoreer en een smart fraud is. Die Bijbel sê vir ons, jy kan nou saam met my blaai, Kolossense 3 vers 15 tot 17, en ons gaan daar lees uit die ou vertaling uit. Kolossense 3 is net na Kolossense 2, die daar gewoon het. Hoor wat sê Paulus hierso aan die kerk van Kolossense. En laat die vrede van God, waarna toe julle ook in een liggaam geroep is, in julle harte heers en wees dankbaar. Laat die woord van Christus ryklik in julle woon in alle wysheid. Leer en vermaan mekaar met psalms en lofsange en geestelike liedere en sing in julle harte met dankbaarheid tot eer van die Here. En wat julle ook al doen in woord of daad, doen alles in die naam van die Here Jesus en dank God die Vader deel. So Paulus kom en hy sê, wees dankbaar in alles wat jy doen, wees dankbaar. Nou jy sien, daar is nou hierdie twee mense van wat ons sê, die dankbare mens en die ou wat kla. Nou dit het al in die Bybel gebeur, vroeg in die Bybel skryf Paulus daar so, en jy kan later gelees in 1 Korintiërs 10 vers 1 tot 12 praat hy oor die ding van die Israeliete wat in die woestyn was. Nou hierdie mense het gekry, yes, die mense, imagine jou, jy is hierso in die woestyn. Jy en jou donkie. Daar is nie 'n 4x4 nie. Daar is nie 'n kan water of 'n lekker bout op die spit nie. Dis net jy en jou donkie. En hier kom God en hy gee vleis uit die hemel uit. Hoe sal jy voel? Elke aand lekker stukkie vleis op die kole. Maar wat doen hierdie mense?
Hulle moan. Hulle kla. Hulle is net vergenoeg oor dit wat God vir hulle gee nie. En weet jy wat sê die Bybel daar? Die Bybel sê dat God hou nie van mense wat kla nie. Hy haat mense wat kla. Dit is in die Israeliete was gefokus op dit wat hulle nie het nie, as dit wat hulle gehad het. En so kom ons, as baie mense, ons fokus eerder, blik ons gebedslysie, ons gebedslysie, ons vaallysie is net so lang. Julle, as jy doen dit vir my, julle gee dit vir my, as jy net maar net dit, maar ons dankbare lysie, ons prijslysie teenoor God, hoeveel is op jou lysie? Hoeveel keer sê jy vir God dankie, vir alles wat jy al weet het, maar jy, daai Ferrari, ek het hom nog nie. Jy, daai huis daar teen die skuldbult, ek het hom nog nie. Jy, daai miljoene rande in my bank, ek het dit nog nie, waar is die? Ach nee, maar ek wil niks met die Here te doen en iemand die antwoord in my gebede nie. Maar weet julle wat? God beweeg onder die lofprysing van sy volk, sê die Bybel. So as ons op begin God met 'n dankbare hart, dan begin 'n loof en 'n prys, begin hy beweeg, en dalk, hoor nou, en dalk sal hy dan vir jou gee, wat jou hart begeer, oor eenkomstig met sy wil, ons moet nie daai ene nalaat nie, want baie keer, ons begeerte, is een selfsugtige begeerte, wat nie ingeskakel is, by die wil van God nie. Dou daai. Want jy kan nie 'n Ferrari voorbid as jy nie as jy 'n paaiement kan bekostig of jy assuransie kan bekostig nie. Kom aan. God vertrou jou met die dinge waarmee hy jou kan meer vertrou. So met ander woorde, wat sê ek vir jou? Kom op een plek van dankbaarheid, dat jy op een plek kan wees, waar God jou kan vertrou, om vir jou te kan gee, maar dit moet nie gaan oor gee nie, dit is die probleem in die kerk vandag, en dit is ons al net he, en he, en he, so dat God dit meer en meer moet gee, maar ons moet op een plek kom, waar ons gee, en vir God die eer gee, en God die dank gee, vir wat ons reeds het, en vir wie wat ons is. Maar wat doen ons? Gisteraand, toe bel die skoolhoof vir my, toe sê, wee, ek wil net sê, die hek is nie gesluit nie, stoot op toe, want die kragboks het ontplof, gister. Wat doen Leon? Ah, die krag is nou weer in sy chops. Nou gaan ons nie, hoe gaan ons kerk hou? En net daar sê die heer vir my, maar wacht een bietjie, wat van as jy nie krag het nie? En jylle aanbid my nog steeds soos wat jylle met kraag het. Jy sien, ons kla altyd oor die nuttige dingetjies. En wachtig, het ek hier gekom en ek sê, Jakko, die kraag is aan, die lig is aan. Wat ons fokuspunte moet weg is, wat het jylle wat? Een ou skryf, Dr. Dale Robbins, skryf, I used to think people complained because they had a lot of problems. Dis wat ek wel gedink het. But I have come to realize that they have problems because they complain. Complaining doesn't change anything or make situations better. It amplifies frustration, stress, discount, and discord, and can invoke an invitation for the devil to cause chaos in our lives. Is jy daar? Filippense 2 vers 14 en 15 sê, doen alles, sonder bemoeiering
en teespraak, sodat julle onberispelik en opreg kan wees, kinders van God, sonder gebrek, te midde van 'n kom en verdraaide geslag, onder wie julle skyn soos ligte in die wêreld. Met ander woorde, as ek moan en groan en ek is heeltemal negatief, poeta, jou liggie skyn nie. Nou wonder ons, hoekom het die kerk nie so invloed in die effek in die wereld nie, want jou liggie skyn nie, want jy moan net so hard soos die wereld. Weet julle wat, ek het hierdie week vir Walter Snyman ontmoet, en hy vertel een story, en hy vertel van hoe hy ook, en sê ek, Heer, dankie, ek het toch ek die enigste, van waar hy ook begin het. En weet julle wat, Walter Snyman is die pastoor van die lighuis, as julle nie kon ken nie. Hulle het so 6000 lidmate. En hy, op die, en die week wat hy nou gepraat het, is hy 54 jaar in die bediening. En ek het nog een hele lang pad om te gaan. Maar weet jy wat sê hy? Hy sê, ons moet ons woordeskat beginne verander. En hy preek nie prosperity nie. Hy sê, ons moet beginne praat. Want wat doen ons? Ons preek vloeke oor onsself. Ach, ek is maar ou arm pastoorkie. Ek het dit nou nie breed. Hy sê, weet julle wat, toe ek niks gehad het nie, het ek my kinders geleer, I'm working for the richest boss in the world. En hy sê, as die mense dan nog om geld vraag, hy sê, sorry, I don't have cash now on me. Hy sê, maar dit het sy mindset beginne verander, en beginne anders te beginne kyk, en God het beginne voorsien, omdat hy anders beginne spreek het. Jy sê, en dit is die ding, ons moet nie memoreer nie, ons moet beginne dankbaarheid vir God, dankie sê, vir wat hy vir ons gee, want dalk bevind hy jou getrou, dalk bevind hy jou op een plek, om te sê, maar goed, nou kan ek jou met meer toevoeg. Hoor julle, wat ek volgens sê, maar daar is een baie belangrike punt wat ek volgend met julle wil praat, en dit is, dat ondankbaarheid maak jou dwaas. Romeine 1 vers 21 en 22 sê, omdat hulle, alhoewel hulle God geken het, hom nie as God verheerlik of verdank het nie, maar hulle het dwaas geword. In hulle oorlegginge en in hulle onverstandige hart is verduister. Hoor julle, die Bybel sê daar so, en hulle het dwaas geword omdat hulle nie God gedank het nie. Nou, toe gaan dink ek 'n bietjie nou, maar wat maak my dan nou dwaas as ek God nie dank nie? In eerste plek, hoekom word ek dwaas? Ondankbaarheid vat my fokus van God al weg. Ek omdat ek ondankbaar is, plaas ek my fokus eerder op my probleem, as wat ek my fokus op God sit, wat die probleem kan wegneem. Ondankbaarheid, die tweede plek, maak ook, dat God nie sy visie in my hart kan uitstort nie, dit verduister God sy visie in my hart. Omdat ek nie gefokus is op hom nie, vat het my doel wat God vir my het weg. Want die omstandighede van onsekerheid en negativiteit beïnvloed my so en gryp my hart so vas, dat ek nie God se visie in my hart kan raak sien en uitleef, soos wat hy wil hê ek moet dit leef nie. En daarom kom jy dan op een plek, en die kerk kom op een plek, as die kerk negatief is, wat God nie kan gebruik nie. Jy is een useless tool in God's hand. Die ondankbaarheid. Dan, jy word het dwaas, omdat God nie sy seën op jou kan uitstort nie.
Hoekom kan hy nie sy seën op jou uitstort nie? Want 'n negatiewe persoon wat ondankbaar is, kan nie God se genade en seën hanteer nie. Dit is te groot vir hom om te hanteer. Hoekom is dit te groot vir hom om te hanteer? Want hy kan nie die grootheid van God en die seën daarvan raak sien nie. Dan die ander punt. Jy is een dwaas as jy ondankbaar is, want in dit sien jy ook nie meer Godse krag raak nie, en daarom is Godse krag nie meer effectief in jou leven nie. En een kragteloose Christen is een onactieve Christen, wat nou use is, vir jou eie leven, maar ook vir Godse werk. En daarom, een negatieve persoon bevind homself in een woestijn wat homself geskep het, vir homself gemaak het, wat ondankbaarheid, isoleer jou van soveel, isoleer jou van God, isoleer jou van mense, isoleer jou van sociale omstandighede, isoleer jou van soveel dinge, dat jy jouself in een woestijn en in alleenheid bevind. En jy vaal jouself, waar is God, maar jy het jouself van God afgesneden. Nou, die vraag nou is, wauw, dis nou wat is jy ondankbaar? Nou, hoe kan jy mense nou dankbaar? As ek al soveel negativiteit in my leven het, en daar het jy al daar gewoonte van negativiteit, gewoonte van ondankbaarheid, hoe kan jy mense nou dat ek positief sal wees? Hoe kan ek het mense dat ek nou dankbaar sal wees? Nou, dankbaarheid kom nie van self nie. Want wat maak jy met een kind? Nou, met my kinders was dit nogal sy story gewees. Nou, as Boetie of Sissie nou gebore was, nou maak hy, of hy sê, wat doen jy? Wat is dit nou? Bottel? Doek? Wat? Ok, bottel. Ok. Sissie, Boetie is nou happy. Nou, net so toe jy een bottel neersit en jy wil nou, nou grijp jy om jou, is dit nou weer toek? Nee, is dit toekie, is dit botel nie, wat is dit? Wat Boetie of Sissie is ondankbaar, wil hy nie gesit word hy, want hy kan nie vir mama en papa sê dankie nie. So wat moet ons doen? Ons moet vir hom rede leer om dankie te sê. Is dit nie so nie? Dis hoe ons maak. So, ons moet die gewoonte kom, geleer word, om dankbaar te wees. Ons moet die hele tyd ons mond oopmaak en skree na God toe nie, maar wanneer ons mond oopmaak, teenoor God, uit die dankbaarheid, so, dankbaarheid, word gekweek. Word gekweek in ons lewens. Te midde van omstandighede, moet ek dan ook dankbaar wees. Om in ander woorde, wat leer die Bybel voor? As jy dankbaarheid saai, sal jy dankbaarheid maai. Dis 'n Bybelse beginsel. So daarom moet ons besef, dat alles, wat ons het, en wat ons is, kom van God af. En daar is soveel tekstverse, wat dit vir ons verduidelik, en vir ons vertel. Ek gaan net 'n paar noem. Psalm 24 vers 1, kan jy gaan lees. 1 Korintiërs 4 vers 7, kan jy ook gaan lees. Wou, dat ons moet dankbaar wees. Ons moet dankbaar wees, dat God vir ons is. En dan een baie, baie belangrike punt, wat ek weer wil afsluit is, ons moet dankbaar wees in alle omstandighede. Maar jy sien, ons as mense is nou maar net so, wanneer dit goed gaan, dan is ons een happy chappy. Jy weet, dan is ons on top of the world. As jy daar het sleg gaan, en laat ek so sê, ons moet baie mooi die definisie van sleg gaan identificeer. Want vir party mense, as ek nie 'n iPod en 'n iPad kan bekostig, is dit sleg gaan. Maar as dit regtig sleg gaan, dan is nie eens kos op die tafel, elke aand nie. Gaan jy nog steeds dankbaar wees, teenoor God? Vir hom dankie sê, vir as jy die kosties het, vir hom
dankie kan sê vir daai oomblik. Die Bybel sê Efesiërs 5 vers 19 en 20. Spreek onder mekaar met psalms en lofsange en geestelike liedere en sing en psalms sing in julle hart tot eer van die Here, terwyl julle God die Vader altyd vir alles dank in die naam van ons Here Jesus Christus. In Engels sê in die King James always giving thanks for all things. So met ander woorde, wanneer ek maak nie saak wat se omstandighede ek myself bevind nie, ek in alles dankbaar teenoor God sal wees. En ek wil afsluit met hierdie slogan. Ons hoef nie vir alles dankbaar te wees nie, maar in alles. Hoor julle die verskil? Dit beteken, ten spyte van my omstandighede, is ek dankbaar. Een tussen die sense, en ek sluit hiermee af, 5 vers 18 sê, wees in alles dankbaar, want dit is die wil van God en Christus Jesus oor julle. Ek wil 'n uitnodiging maak volgende. Jy vermooi so sit en jy het die dankbaarheid in jou hart, maar jy wil vir God dankie sê. Jy wil leer om vir hom dankie te sê. Dalk negativiteit jou lewe, jou hart, klamp. Wil ek vanmorgen vir jou bid, dat God die negativiteit klamp sal wegneem, dat jy in dankbaarheid vir hom sal jubel. Soos David gejubel het voor die Here uit, uit dankbaarheid. Jy vanmorgen hier so sit en sê, Heer, ek is negatief, maar ek wil dankbaar wees, want daar is soveel dankbaarheid, waaroor ek kan, dinge wat ek ook dankie kan sê vir die Here. Wil ek vanmorgen dankie sê, wil jy nie op jou voete staan, ek vir jou gebed kan doen nie. Ek wil jou vraag op dit, daar waar jy staan het vir die Here te gesels en te sê, Heer, ek wil vir jy dankie sê. Ja, miskien is een negativiteit wat my lewe so oorheers het, maar ek wil vanmorgen dit neerle en ek wil vir jy dankie sê, vir wie wat jy is. Ek wil vir jy dankie sê, dat jy my gered het, en dat jy my skoon gewas het, die bloed van Jesus Christus. Ek wil vir jy dankie sê, dat ek een verloste mens is, en jy het dat ek nie hoef vast te kyk die omstandighede nie, want my pa is een ryk pa, my pa is in beheer, my pa sal voorsien en sal sorg. Ek wil vanmorgen bid, Here, vir hulle wat vastgevang is in negativiteit. Ek wil vanmorgen vir hulle bid, Here, wat een gees het, wat nie opgewek is nie, maar een verslaag gees. Here, wil ek om bid en dat jy sal optel en sal opwek in die naam van Jesus Christus. Ek wil bid vir bande wat vastgehou word, mense wat vastgehou word, dat jy dit sal breek. In die naam van Jesus Christus, Here, ek wil bid, Here, dat daar dankbaarheid in ons lewens sal kom, en sal vloei, en oor ons sal spoel, dat ons die goedheid van God sal ervaar, en sal sien, maak die saak, in wat so omstandighede ons onsself bevind nie, want Here, selfs Paulus, wat homself bevind het, in die tronk, was dankbaar, wat God was met hom, en daarom wil ek vir elkeen bid vanmorgen, dat die vir hulle sal, die gees op hulle sal uitstort, en dat haar dankbaarheid in hulle harte opgekweek sal word. En ek dank jy daarvoor in Jesus naam.